So fase 3, fase 1 skakel in, fase 2, wees bewus van hoe die Heilige Gees die gawes gebruik. Fase 3, doen wat jou hand vind om te doen. Doen wat jou hand vind om te doen. Galasiërs 6 vers 9, laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie, want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie, ons moet nie moeg raak om op, ons moet nie ophou om goed te doen nie, en daai goed doen is baie beslis, baie wyd oopgelaas. Doen goed, waar jy is, doen goed aan almal, doen goed waar jy kom. Ek hier het gesê, maar ek moet het weer sê, jou gawe gaan nie oor jou nie. Kan jy dit vir die ou langsam sê? Jou gawe gaan nie oor jou nie. Dis nie daar. Selfs die gawe van tale wat Paulus sê, die ou wat in tale praat, stig net homself. Paulus moedig het nie aan nie. Hy raas met hulle. Hy sê die manier hoe julle julle gawes gebruik, wys dit net om julle self te stig. Gaan doen dit liever by die huis, want julle doen net skade in die kerk. Maar in Korintiërs 12 sê hy, al die gawes is daar om die gemeente uit te bou. En daarom moet ek seker maak, dat wanneer ek my gawes gebruik, dat dit nie gaan oor myself nie, want dan bou ek nie meer die gemeente op nie, dan gaan dit net oor my. En ek moet dit onthou wanneer ek die gawes bestudeer. So die verkeerde vraag wat ek nie moet vra nie, is wat wil ek doen? Nou oké, okay, dis waar en onwaar, want natuurlik, as daar iets is wat jy wil doen en jy kan dit doen, doen dit, want jy gaan dit met meer ywer doen. Maar dit moenie 'n selfsugtige ding wees van sê, nee, maar ek wil doen wat ek wil doen, en as ek dit nie op my manier kan doen nie, dan doen ek niks nie. Want dan begin jy klink soos 'n 3-jarige, nê? Wat 'n tantrum gooi en spaar. So die regte vraag wat ek moet vra is wat moet gedoen word? Dis die regte vraag. En om dit te doen moet ek my ore op grond hou en my oë oop hou om te sê waar is die behoefte binne in die kerk? Waar is die behoefte in die gemeente? Waar is die behoefte van die koninkryk van die Here? Waar moet ek help? Want sien, as ek net gaan fokus op my gawe, dan sien ek net soveel. Ek sien net so bietjie. En dan word my bedieningswêreld of my geestelike wêreld word baie klein, want dan begin ek net meer om myself draai. En ek moet verstaan dat daar's 'n koninkryk van die Here wat belangriker is as net my individuele behoefte en gawes. En dit sê Jesus in Matteus 6 vers 33. Wil jy dit saam met my lees? Op die telling van 3, 1 2 3. Beywer. So waarvoor moet ons beywer? Vir wie se koninkryk? Vir God se koninkryk, nie vir myne nie. Dit gaan nie oor my en jou nie. Om die waarheid te sê, daar's net een ding wat ek en jy moet doen met onsself. Wat sê die Bybel moet ons doen met onsself? Ons moet onsself kruisig. Ons moet ons agendas kruisig. Ons moet ons eie behoeftes en begeertes kruisig. En ons moet sê, Here, wat is dit wat U wil bereik? Nou, wil jy jou gawe ontdek? Sê ja. Ja. Okay. Doen wat jou hand vind om te doen. Weet jy, om 'n boot te draai wat klaar aan die gang is, is makliker as 'n boot wat stil staan in die hawe om te draai. Ek weet nie of dit waar is, ek het nog nooit 'n boot omgedraai nie, maar ek hoor maar dit is so. Om 'n vliegtuig wat reeds in die lug is te vlieg, om hom om te draai in 'n nuwe rigting in te gaan, is baie maal, ek weet nou nie heeltemal. So ek gaan stop. Andrew, waar is Andrew? Andrew het al vir my gesê ek moet nie oor vliegtuie praat nie, ek weet te min. Maar die beginsel is net, luister, as jy reeds betrokke is en jy moet 'n koersaanpassing maak, is dit baie makliker as wat jy net niks doen en jy sit net en kyk en jy's net 'n toeskouer met jou koelboks op die paviljoen. Jy moet op die veld kom, jy moet kom speel waar die Here jou wil gebruik.